ons doen 'n lekker eksperiment. So ons gaan hierdie eiers vat. Ons gaan dit oornag in 'n asyn lê en dan gaan ons kyk wat gebeur met hierdie kalsium wat die dop van die eier is en die acidity van die asyn. Eier insit, nê, die hele eier moet toe wees onder asyn. So Bernard se geverfde eier is gekraak. So hy het 'n ander een gaan kry want dit gaan nie werk nie want die asyn gaan ingaan. En hy moenie, hy moet net hier oor gaan. Ek wil nie stukkie maak en ander. Okay, maar ons moet daai dan weggooi. Ons kan nie hierdie eiers nog hou vir ewig so nie, hoor. Dit gaan vrot word. Ek wil pak moet ek gaan daai. Okay. Dan gaan jy moet betaal. Ja, hy's klaar gekraak. Okay, sit jou nou in, Bil. Myne is ook 'n bietjie Saggies, saggies, nê? Kan ek myne ook? Ja, Ek soek 'n groot. Ek sal laas. jy's reg. Maak net seker hy's heeltemal toe met die asyn. O, Bernard is reg. Los hom. O, blikkies. Gekraak. Ek weet nie, jy gaan moet kyk. Kyk nou mooi of hy gekraak het. Ons is nou nie seker oor hierdie ene nie. Hoekom? Of hy nou gekraak het nie, gaan hom moet uithaal. Hoekom? Kyk, hy begin nou al klaar sulke balletjies maak, nê? Om die eier. So dit is 'n baie lekker ding vir die kinders om te doen. So 24 uur. Môre middag 1 uur kan ons hom eers uithaal. Nee. Ja nee, ja. Hoe sê jy? Hoe wil jy môre middag? Ja, môre as dit 1 uur is, haal ons dit uit. OK, so kom ons sit dit net hierso neer dat dit ons nie pla nie. Daar sit dit daar. Dien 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 doen. Huh? Is dit nie? Dit is nie. Kyk as jy dit nou vee dit af. Ons het nou klaar die asyn afgegooi. Dis nou die volgende dag. Ons het die asyn afgegooi. Bernard, sit jou eiertjie in. Kyk, kyk dit vee af. Sien jy? Nou is dit net gewone water hier in. So nou moet jy hom saggies vat. Oh, nou die verf. Maar die verf het dit nou moeilik gemaak. Sien jy, Netjie vee net daai af. Hoe voel dit? Oei, lekker. 'n Bietjie weer. Bietjie weer. Dis koud water. Ja. Kyk nou, haal hom uit en vee, vee, vee. Ja, ek kan breek 'n bietjie. Ei. Nee, wat was dit nou? Ooh, wat was dit? Hou op, wat was dit? Het jy hom laat breek? Want hy kan breek, dan is hy loperig weer, nê? Ja. Nee, maar dis nie die. So hierdie een het nie gewerk nie, want as gevolg van haar verf. Mamma. Het hy oopgegaan. Maar kyk hoe sag is hy, ja. So hy het oopgegaan. Ja, gooi hom. Is fyn op die gras dat die hoenders hom kan eet. So kom ons kyk of die ander twee sinne gaan werk. So hierdie ene is nog kliphard. Ek dink die klein glasie het net gemaak dat die asyn nie oral kon gaan nie. So ons gaan hom nou weer in 'n bietjie asyn sit. Hierdie is ons een wat reg is, alhoewel hy bietjie gekraak lyk, maar kyk hoe. Amonetjie, mamma wil net vir hulle wys hoe sag is hy. Wag net. So hy is baie lekker sag. So ons gaan hom nou op die liggie sit en kyk wat gebeur. So hy het hierdie dun membraan wat alles binne is nog loperig, maar wat nou die dop was is nou sagte, sagte velletjie net. Hou hom baie mooi. Hoorie, kyk hoe nice lyk. Oh, kyk daar binne. Oh, So dit lyk, ons het nou die foon se liggie aan en dan sit ons hom op. Dit lyk so cool. Dis op die foon lyk dit cooler. Ja, dit lyk soos die maan. Jo. Dit is dit om te Marike, kyk. julle kom kyk. Kyk hoe lyk dit. Sussie, wys maar hulle, mamma, wys maar hulle op die foon. O ja, kyk as mens nou hier kyk, kyk haar. Soos glow, hè? Ja. Ek wonder dan hoe daar's die partykeer sien jy die geel, maar ek dink ek sien nie fisies die geel daar binne nie. Maar dit is steeds cool. Dis baie Ek dink cool. daai is die geel, net daar. Daar. Ja, so groot ek wit. Hierdie lyk soos 'n teiken op jou eier. Hæ? Ja. Kom ons kyk of hierdie eier kan bounce. Gaan ons kyk. Hey. Poep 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 poep. Maar ja, mens kan hom nou nie te hoog gooi nie. Hulle sê hier van 30 cm af dan pop hy. So dan sy. Toep toep toep.